Laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor u aangesig, o Here, my rots en my verlosser. Prins en prinses van Jahwe Elohim. So spreek die Here Here. Ek bring vir die vandag vir u 'n teaching. En my tema, Psalm 23 in perspektief. Samelopend met my tema, hou ek vir u voor uit die kosbare woord van God, die Bybel, die ruach asem, en wel Psalm 23. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkwik my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig, teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg, al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly, tot in lengte van dae. Tot sover dan uit die Bybel. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, alhoewel dit onmoontlik is om die presiese getal te weet, is Psalm 23 een van die bekendste en mees geliefdste psalms en word waarskynlik daagliks deur 'n aansienlike aantal mense wêreldwyd gelees. Joodse en Christelike kontekse. Ons moet waak dat hierdie psalm van Dawid nie soos 'n skoolresitasie raak nie. Daar is veel meer diepte en betekenis aan hierdie psalm. Toe 'n begeesterde Dawid dit geskryf het, deur die werking van die Heilige Gees, neem ek Psalm 23 vandag in perspektief. Die Here is my herder. Dit is verhouding. Ek sal nie gebrek hê nie. Is voorsiening. Hy laat my in groen weivelde lê, is rus. Hy lei my na stille waters, is verversing. Hy herstel my siel, is genesing. Hy lei my op paaie van geregtigheid, is leiding. Ter wille van sy naam, is doel. Al loop ek deur die vallei van die doodskaduwee, is toetsing. Ek sal geen kwaad vrees nie, is beskerming. Want U is by my, is getrou. U stok en U staf, hulle troos my, is dissipline. U berei 'n tafel voor my, voor in die teenwoordigheid van my vyande, is hoop. U salf my hoof met olie, is toewyding. My beker loop oor, is oorvloed. Sekerlik sal goedheid en liefde my volg al die dae van my lewe, en dit is seën. Kom ons kyk, verhouding. Ons is Jesus se skapies. Deur die Heilige Gees vertroos, vertroetel en beskerm hy ons. Ons ken sy stem en gehoorsaam hom en kweek so 'n hegte verhouding wat net deur die dood gebreek mag word. Versoening. Ons herder voorsien ons daagliks na lewensbrood en geestelike brood. Rus. Noak in Hebreëus. Die Here lê my neer dat ek kan ontspan en rus. Verversing. Hy vat my na die waters waar rus is. Dit is die woord wat ons kom was, wat ons genees, wat ons vrede en moed gee vir die toekoms. Genesing. Die frase God gee sielsgenesing. Vertaal na God gee sielsgenesing. God verskaf geestelike genesing. Dit dui daarop dat God geestelike wonde kan genees of herstel, wat vertroosting en herstel aan die siel bied. Heilige Gees, Ruach HaKodesh, groot vertrooster, hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid. Wat beteken wanneer God jou siel verkoop, dat God jou siel vernuwe. Hy sal jou herstel. Hy het my uit die modderige slijk opgetrek, die kuil van vernietiging, en my voete op 'n rots gestel. Hy het my gange vasgemaak. Toetsing. Al loop ek deur die vallei van doodskaduwee. Dit is 'n toepassing. Ek sal geen kwaad vrees nie. Beskerming, want jy is by my, getrou. U stok, u staf, hulle troos my. God toets jou geloof en vertroue in hom. Nie deur jou te laat sterf nie, maar deur jou te laat sien dat hy jou beskerm, selfs in moeilike tye. God is vir my 'n skuilplek. Beskerm my teen aanvalle en laat my oorwinningsliedere sing. Halleluja. Ons leef in 'n tyd waar baie mense besig is om hoop te verloor. Maar ons as God se kinders kan altyd vol hoop wees, omdat ons weet dat ons dien 'n groot God wat altyd getrou is. Sy getrouheid ken geen einde nie, want hy verander nooit. So kom ons bly altyd getrou en gehoorsaam. Hoop, U berei 'n tafel voor my in die teenwoordigheid van my vyande. Toewyding, U salf my hoof met olie. Oorvloed, my beker loop oor. Seën, sekerlik sal goedheid en liefde my volg al die dae van my lewe. Hoop, Jesus jou redder, beloof om jou te beskerm, nie in die afwesigheid van jou vyande nie, maar absoluut in hulle teenwoordigheid. Toewyding, terwyl Dawid tussen sy seuns staan, vat Samuel die olie en gooi dit op Dawid se kop. Van toe af het die Gees van God kragtig in hom gewerk. Oorvloed, oorvloedig in Grieks is perison. Betekenis oorvloedig meer, oortollig. Jesus beloof ons 'n baie beter lewe as wat ons ooit kan voorstel. Wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hand van 'n mens nie opgekom het nie. Dit het God gereed gemaak vir die wat hom liefhet. Seën, barach in Hebreëus, God seën ons met 'n belofte. Bly gehoorsaam, bly getrou, bly in gebed, pleit die bloed van die lam, en sekerlik sal goedheid en liefde my volg al die dae van my lewe tot in ewigheid. Prys die Here, Joshua Messia, Hashem, vir Psalm 23. Wat is die drie hoofpunte van Psalm 23? God se voorsiening, God se beskerming en God se vrede op hierdie aarde. In hierdie Psalm 23 stel Dawid God voor as 'n goeie herder wat sy volk na plekke van veiligheid en vrede lei. Psalm 23 leer dat ons altyd op God kan staatmaak. Tweedens, God wil hê dat ons sy teenwoordigheid vir ewig moet geniet. Hy maak 'n tafel vir ons. Jesus maak plek vir ons by sy Vader, die groot ek is. Loof, o my siel, verheerlik sy naam. Hy wat is, wat was en wat weer kom om ons te kom haal. Heilig, heilig, heilig is sy naam. Hashem. Amen. Ontvang nou die priesterlike seënbede. Mag die liefde van God, die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees met u wees van nou af tot in ewigheid. Ontvang die seën in Hebreëus. Yavarechecha Adonai Vismarecha. Yesa Adonai Panavelecha Vichuneka. Yesa Adonai Viasemlecha. Shalom, shalom.